Vaste fondamente, ons sing vers 1 en 4. Voorlaaste lied 547, alle volke klap julle hande, vers 1 en 2. Alle volke klap julle hande, juich tot jy van hoor, verheef Josef en roep sy naam in elke stad op aarde, sing en sing en sing dat saam, loof en prys sy grote naam, want hy is ewig wonen in die hemel,
Julle kan gerus vir Sanette 'n hande klap gee. Met haar pragtige stem sing sy ongelooflik mooi kind. En ek ken haar al baie lank tyd. Sy kom uit my vorige gemeente en 'n formidabele vrou. Dankie Sanette, hoor. Kom ons net die ding kry dat hy nie omval. Julle kan my almal hoor? Kom ons sê eers dankie voordat ons begin. Here, ons is hier in U teenwoordigheid. Here, sommer hier aan die begin wil ons sal vir U wys dat ons dankbaar is. Dankbaar is dat U ons liefhet, so liefhet dat U vir ons aan die kruis gesterf het. Here, ek bid Here dat hierdie geld wat ons in die bordjie gooi om te wys dat ons dankbaar is, help ons Here om dit te gebruik, sodat mense sal glo dat U hulle liefhet. Ek bid dit Here in Jesus se naam. Amen. Ek het so 'n paar afkondigings. Jy weet dat dit nagmaal is vanmôre. Vanmôre is die spesiale kollekte, die deurkollekte is vir die arbeidsbediening. Hulle werk veral hier in ons omgewing ook met die visfabrieke en dis 'n organisasie wat al baie lank in die kerk juis in fabrieke en in werksplekke werk, omdat baie mense Sondag nie in die kerk kan wees nie. En dit het al begin destyds met die industriële revolusie, dat mense begin het om die bediening te doen by die werksplekke. Ook so het aanddienste ontstaan. Gemeentes het altyd net een erediens gehad, en later 'n aanddiens ook juis vir die ouens wat op skofte gewerk het. Nou deesdae, veral in ons gemeenskap, ons is meer 'n aftreegemeenskap, het ons nie aanddienste nie, en is ons ook nie eintlik by die arbeidsbediening betrokke nie. Maar ons dra tog by daarvoor. So asseblief, as jy 'n bedragie wil bygee, jy is welkom om dit ook by die kerkkantoor te gee. Ons het 'n persoon hier by ons in die gemeenskap wat in Vredenburg bly, wat vir ons hierdie arbeidsbediening doen en by die fabrieke omgaan. Jy kan kyk daar op die blaadjie, is daar die weekse aktiwiteite, die rentmeestersvergadering. Ons het Dinsdag aand 'n wynveiling vergadering. Jy kan daar agterop kyk oor die wynveiling wat in aankoms is. Oom Ernst het ons goed gunstiglik gehelp daarmee. Ons is bitter dankbaar daarvoor. En ons gaan 'n lekker byeenkoms hou die 15de Junie. Dinsdag aand 5:00 of middag 5:00 dan gaan ons bietjie vergader daaroor. Die koor sing ook 6:00 die aand, en dan Woensdag het ons weer om 9:30 die Bybelskool hier by ons in die kerk. Dit raak nou baie lekker. Ons het oor prediker gesels verlede Woensdag. Wat 'n ondervinding. Wie van u was daar by die Bybelskool? Is 'n hele klomp hande. Dit was 'n ongelooflike les vir my ook uit prediker oor hoe die boek saamgestel is en wat die Here met hierdie hele boek vir ons wil sê. Nou, hierdie Woensdag is dit slegs vir 2 tot 18-jariges. Want ons gaan oor Hooglied praat. So, jy is welkom. Kom asseblief saam. Donderdag kom al die ouderlinge hier by mekaar. Ons het so een keer, so op 'n gereelde basis kom die ouderlinge by mekaar, en dan kom ons eintlik net om te kom bid vir ons gemeente. So ons ouderlinge kom hier by mekaar. Ek wil tog vra, ek sien 'n hele klomp oud kerkraadslede wat hier sit. As jy 'n ouderling was in die kerkraad en nou nie meer op die kerkraad is jy welkom om saam te kom donderdag. Om te kom saam bid. Ons bid vir ons gemeente. Jy weet dat ons uitdagings baie groot is op die oomblik.
hier in Sint Helena Bay en eintlik oral in ons land. So kom asseblief saam en kom bid saam. Van bid gepraat. Op die blaadjie sal jy sien, het ons 'n paar spesiale mense, die se name daar staan, party staan al baie lank daar. Bid vir Callie Riespieter. Callie het Parkinson se siekte en sukkel met die hart, en hy's 'n groot ou karakter by ons in die gemeente en in die gemeenskap, en almal ken hom, maar leef ons na in die hart. Bid asseblief vir Callie. Dan ook Swanny, dieselfde is waar vir Swanny, hy bly net hier oor kan die kerk. Bid asseblief vir Swanny. Swanny kry behandeling vir sy kanker ook. Dieselfde met Rita van der Skyf. Dink ook asseblief aan haar met haar behandeling. En oom Andre Huisame, dit gaan met hom beter, hy is by die kinders, hy is uit die hospitaal uit. Bid asseblief vir oom Andre. Dan Vince Jerry, hy het 'n beroerte gehad, dit gaan met Vince baie goed. Ek het gister met hom gepraat, ons gaan hom Woensdag haal, dan kom hy huis toe. So ons is dankbaar. Andre de Tooi, bid asseblief vir Andre ook met sy behandeling. En dan ook Delena Martens wat 'n rugoperasie gehad het. Ook 'n voorvatter in die gemeente. Ook dan vir Pieter van der Merwe, bid asseblief vir hom ook. Tannie Patricia Louscher is al lankal op die Pieter van der Merwe, wil ek regtig vra dat hy vir hom in die gebed sal opdra. Is 'n polisieman hier by ons in die gemeenskap. Baie van die ken hom baie goed, hy is die hoof van die speurtak hier, en Pieter kry behandeling vir kanker, dit gaan nie goed nie. Ek wil regtig vra dat hy hom in die gebed sal opdra. Patricia Louscher is 'n tannie vir wie ons al lank bid. Patricia het Alzheimer's, bid asseblief vir haar gesin. Dit is baie swaar in die tyd. Dan ook Ronnie Ribbons, sien ek sy naam is op, hulle bly net hier agter die kerk, bid asseblief ook vir hom. En dan het ons in die week, het is die oud burgemeester van Sint Helena Bay, Rousseau Jager, is sy oorlede. En baie van die ken haar baie goed. Bid asseblief vir oom Ben, hy is ook 'n sterk karakter by ons, en sy dogter Sari, hulle bly hier bo op die kop, bid asseblief vir hulle. En dan Dion en Gerda Witte, sy is diaken hier by ons, en Gerda het ouma geword in hierdie tyd. Dink ek, ons is baie bly saam met haar daarvoor. Daar's 'n klomp van die wat verjaar, mag dit 'n lekker dag wees, mag die Here vir jou seën, en vir jou mooi jaar gee wat voorlê. Ek het so 'n hoofie daar vir nuwe intrekkers, en nou hoor ek, daar's party van die wat nou al jare hier bly, en wat kla, dat die dominee vra net die nuwe intrekkers om hand op te steek. As jy nie nuwe intrekkers, steek asseblief jou hand op. As die ander almal intrekkers. Is daar iemand wat vanmôre vir die eerste keer in die kerk is by ons? Daar, jy welkom. Lekker om julle by ons te hê. Ons gaan nou na die tyd gaan ons tee drink, en dan moet julle asseblief tog, ek het dan nou al met julle gesels, kom asseblief na die tyd, dan kom drink julle tee saam met ons. Ek gaan nou daar met u kan praat. So asseblief sorg dat ek julle daar 'n hand kan gee, want so met die maskers is daar nou nie 'n manier hoe ek gaan onthou dat julle nie ingetrek het. Welkom, het is lekker om julle by ons te hê, en ek hoop julle ervaar in die gemeente warmte. Ons praat baie daarvan, en jy gaan dit hoor in die preek ook. Ons het 'n roeping, broers en susters, om 'n warmte uit te straal teenoor baie mense wat hier na ons gemeenskap toe trek. En ek praat nie net van mense wat hier nuwe huise bou nie. Ek praat van oor die hele gemeenskap, die hele Weskus, oralste. Warmte en liefde is waar ons nou 'n ernstige behoefte het in ons gemeenskap. Kom drink tee na kerk, almal van u. Jy is welkom. Kyk op die blaadjie, is daar 'n projek wat die barmhartigheidsdiens het oor the Jar of Hope. Kyk 'n bietjie daarna, en dan agterop oor die wynveiling. Ek het gedink om jou te vra om stil te word, maar ek hoor dit alreeds. Kom ons maak die oë toe.
Here, u gemeente sit hier voor u. Hulle wat glo dat u vir hulle aan die kruis gesterf het. Hulle wat glo dat u hulle by die naam geroep het om kind van God te wees. U ken hulle elkeen by die naam. Ja, Here, u ken elke haar op hulle koppe. Here, ons het gekom om u te kom aanbid. Want ons weet uit u en deur u en tot u is alle dinge. Aan u behoort die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Liewe gemeente, genade en vrede word aan julle geskenk van God ons Vader, in die Here Jesus Christus ons Here, met die kragtige medewerking van sy Gees. Kom ons sing 'n loflied vir die Here saam. Ons sing die oorwinningslied, u ken dit almal baie goed. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer. Kom ons sing daarvan en kom ons sing dit hardop, hartlik tot lof van die Here. Pieter, kom sit vir my voor jy, Jakob. Ek het vanmôre toe julle so stil sit, net weer so bewus geraak van ons nietigheid voor die Here. En 'n mens raak daarvan bewus as jy van die grootheid van God bewus raak. Ons kom in die kerk en ons kom sit hier, maar net die wete dat ek is in die teenwoordigheid van God, laat jou stil wees en buig. Eintlik behoort jy dit nie net hier in die kerk te hê. Eintlik behoort jy dit oral te hê, elke dag, elke oomblik, bewus te wees van die Here. Daarom kan ek jou nie dwing om kerk toe te kom om die Here te dien, want jy is veronderstel om daar buite die Here te dien, elke oomblik, bewus te wees van sy teenwoordigheid.
En dit behoort 'n mens klein te maak voor God. As die Bybel sê dat ons sondes voor hom bely, dan is die sonde waarvan ons praat, ons onvermoë om hierdie waarheid te begryp, te besef dat ek voor die Here is, en dat ek eintlik nie doen wat hy wil hê nie, dat ek eintlik dit nie maak nie. Hierdie onvermoë. Ook dink ek, gaan dit daarmee gepaard dat ons vergeet. Anselm is een van die, Bernard van Clairvaux, dat ek het reg sê vir die geleerde ouens hier. Hy het gesê, ons grootste probleem, en die rede hoekom ons sondig, is omdat ons vergeet dat ons in God se teenwoordigheid is. Ons vergeet. Nou gewoonlik laat ek ons 'n lied sing waarmee ons na God toe draai en weer net erkenning gee, maar vanmôre wil ek dit bid. So ek gaan vra dat jy jou oë toemaak en dan gaan ek namens U bid. Here, namens die gemeente en ook myself, Here, kom ons bely, Here, dat ons U vergeet het. In die week wat verby is, en selfs net nou voor die kerk al. Ja, Here, ons sondig teen U, want ons vergeet. Ons het daarom U nie lief nie, soos ons moet nie. Gee nie aan U die eer wat U toekom nie. En dan doen ons dit ook nie aan mekaar nie. Here, dankie dat U ons gebring het tot in hierdie kerk, om ons te kom herinner, dat ons met die almagtige God te doen het. En daarom sit ons stil voor U, Here, en draai ons na U toe, en bid, Here, vergewe ons. Vergewe ons, Here. Elke keer, Here, vergewe ons tog, want ons weet, dat as ons daar uitgaan, gaan ons weer vergeet. Vergewe ons, Here, waar ons U nie lief het, en waar ons nie ons naaste lief het, soos U dit van ons vra. Maak ons vol van U Gees, U Gees wat daar die liefde in ons harte sit, en seën ons asseblief, Here. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Die Here antwoord ons in sy woord, en hy sê, as ons sondes bely, en ons draai na hom toe, dan is hy getrou en regverdig, en vergewe hy ons sondes, en reinig hy ons van alle ongeregtighede. Nou klink dit so maklik, Bonhoeffer praat van goedkoop genade. Die dominee het nou hier voor vir ons gestaan en bid, en nou is alles alright. Die Here vergewe ons. Dis nie goedkoop nie, my broers en susters. Dit kos hom sy lewe aan die kruis, sy bloed, om te betaal vir wat jy vergeet het. Dit kos hom sy alles. En hy maak nou sy arms vir jou oop, want die prys is betaal, sodat jy in hierdie kerk kan sit vanmôre, en met hom en saam met hom te kan aanbid, en deel te kan hê aan sy nagmaal, deel te kan hê aan sy lewe en sterwe. Hy maak sy arms vir jou oop. Jy mag maar hier wees, en jy mag dit maar glo, met jou hele hart. Ons gaan net nou by die nagmaaltafel, dan gaan ons die geloofsbelijdenis opsê. Hoewel ek het eintlik behoefte om dit nou te doen, kan ons dit maar nou doen. Kom ons staan, en dan sê ons hardop dit wat ons glo.
Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die Maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe, en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees, ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees, en 'n ewige lewe. Amen. U kan maar sit. Kom, maak eers die Bybel oop. Maak die Bybel oop by Hebreërs, hoofstuk 3. Ons lees daar vanaf die 7de vers. Hebreërs hoofstuk 3, vanaf vers 7. Hier is dan baie stil vanmôre. Daar's nie eens een wat hoes nie. Lyk my julle is almal mooi gesond. As jou Bybel oop is, kom ons vra net die Here om dit oop te maak. Here, U praat met ons deur hierdie Bybel wat voor ons oop lê. Ons weet dit, Here. Maar Here, U het ons pas herinner dat ons in U teenwoordigheid is deur U woord en U Gees dat U met ons praat. Ja, U self is hier. Daarom, Here, is hierdie woord, as dit vandag na ons toe kom, in hierdie oomblik na ons toe kom, is dit die stem van die Here. Here, maak ons ore oop, dat ons dit tog sal hoor. Kom, raak ons aan. Maar Here, ons vrees dit. Want as U sou praat soos wat U kan praat, sal daar van ons niks oorbly. Daarom bid ek, Here, as U met ons praat vanmôre, dat U tog saggies met ons sal wees. Hoewel ons verdien om hard mee gepraat te word. Kom en seën ons, Here, met die woord. Ek bid dit, Here, in Jesus se naam. Amen. Hebreërs 3, vanaf vers 7. Luister daarom na wat die Heilige Gees sê. Ek hoop jy hoor al klaar hierdie teks. Vandag, as julle sy stem hoor, moet julle nie hardkoppig wees nie, soos julle voorvaders toe hulle in opstand gekom het en my in die woestyn op die proef gestel het. Daar het hulle my op die proef gestel en uitgetart, hoewel hulle 40 jaar lang gesien het wat ek vir hulle gedoen het. Daarom het ek 'n afkeer van hierdie geslag gekry en gesê, met hulle hart is hulle gedurig op 'n dwaalspoor. Hulle wou my paaie nie leer ken nie. Toe het ek in my toorn 'n eed afgelê, in my rus sal hulle beslis nie ingaan nie. Broers, luister nou mooi, né? Broers, julle moet toesien dat daar nooit by een van julle 'n verkeerde gesindheid van ongeloof ontstaan en hy van die lewende God afvallig word nie. Maar solank daar nog 'n vandag is,
moet julle mekaar elke dag aanspoor, sodat niemand van julle deur die misleiding van die sonde verhard word nie. Ons behou deel aan Christus as ons eindtyd volhard in die vertroue waarmee ons begin het. Daarom word daar gesê, vandag, as julle sy stem hoor, moet julle nie hardkoppig wees nie, soos julle voorvaders, toe hulle in opstand gekom het nie. Ons lees net tot daar. Ek het 'n ding vir kindertjies saamgebring, maar nou sien ek min kindertjies, want ek weet met die nagmaal, is hier kindertjies in die kerk. Klein kindertjies. Hier's eenetjie. Kom staan die voortuig. Is ons tyd of wat? Leon, ja, ek het altyd die twee die mekaar. Leon, hoor gou iets. Nee, ek het 'n boodskap gekry op 'n WhatsApp. Nee, jy ken 'n WhatsApp, nee. Het jy 'n selfoon? Het jy? Nou stuur jy 'n paar vir jou WhatsApps. Ok, kom staan dit hier so, want die mense daar op die internet wil kan sien. Nou, kyk hier so. Ek het 'n boodskap gekry wat ek wil hê jy moet luister. Want ek dink, hierdie stem, of hierdie boodskap, kom van ver af. Ok, sal jy luister? Hier so, wag, luister mooi. Kan ek hom maar steel? Ek het jou verskriklik baie lief. Hoor jy? Daar's 'n stem wat vir jou sê, hy het jou verskriklik baie lief. Wie kan jy sê soos dit? Dis wat Jesus sê. Jy is heeltemal reg. Wie daarvoor verdien jy 'n lekker chok? Dis dit. Kom ek 'n sak vir. Great chocolates, maar dit sal help nie. Vat een en dan kry jy sommer net omdat jy nou alleen is, nee. Vat jy daai keer sak. Alright. Hallo klapper. Dankie Leon. Daar's 'n stem. 'n Stem wat van bo af kom. Wat vanmôre met jou wil praat. Ek het nou wel daai WhatsApp dingetjie gemaak. En ek het vir u ook 'n WhatsApp gestuur. Het u dit gekry in die wyke waarin ek jou uitnooi na die nagmaal? Het julle dit almal gekry? Dit is net 'n poging om jou hier te kry, sodat jy die stem kan hoor. Ek het 'n bietjie raas gekry oor daai WhatsApp, omdat my vrou sê dit is heeltemal te kras, die mense sal nie kom, want dit klink so asof jy arrogant is en wil sê, ek wil hê julle moet kerk toe kom. Ek is 'n bietjie arrogant gewees, ekskuus. Maar ek wil bitter graag hê dat jy hier moet sit. Ek wil regtig bitter graag hê. Om die waarheid te sê, dis vir my so belangrik dat ek in trane kan uitbars. Dit maak my verskriklik ontsteld as ek sien hoe min ons moeite doen om by die Here uit te kom. Dit maak my verskriklik ontsteld. Nou probeer ek, en selfs my beste poging was 'n bietjie arrogant. Want die oomblik as jy dit probeer doen, klink dit asof jy oordeel. Ons sukkel om net die boodskap oor te dra. Terwyl ek eintlik wil hê, jy moet by die Here uitkom. Ek hoop dat in my pogingkie jy tog die stem hoor, wat nie my stem is nie, maar die Here se stem, wat jou roep. Of dit nou op 'n WhatsApp kom, is my 'n lelike woord, 'n WhatsApp, nee. So regte Amerikaanse slang woord. Of dit nou so kom, op jou selfoon, of dat jy een of ander iets sê as jy so scroll, is die Engelse woord, nie so blaai op jou blaaivoontjie, nee. Iets kry wat jy sy stem hoor. Ek hoop dat jy hoor sy stem
vanmôre as ons preek, en ook dan is ek bekommerd dat dit dalk arrogant voorkom, want ek probeer om op 'n manier te verwoord wat die Here sê. En alle dominees sukkel daarmee, vra maar vir Christus, want jy moet op die ou end hier kan staan en sê, so sê die Here. En selfs ons beste pogings is soos daai WhatsApp van my. Maar ek hoop nog meer, dat jy hierdie stem hoor, in die nagmaal vanmôre. Daarom het ek spesifiek gevra dat jy sal kom na die nagmaal toe. Want God praat deur sy woord en sy sakrament. Dis wat ons geleer is oor die eeue. En dit is so. God praat deur sy woord en sy sakrament. Nou gelukkig met die sakrament kan ek dit nie onwaar, kan ek dit nie fake nie, soos die Engelse sê. Ons dominees kom so by mekaar 1 keer 'n week, en ons praat daaroor dat selfs met die nagmaal uitdeel, het ons 'n formele manier van dit doen. Ons sny die brood in sulke blokkies, en nou het ons nog hierdie glasies ook nog. Terwyl dit moet eintlik 'n ete wees, waar jy kan eet en kan drink. So selfs hiermee sukkel ons, dat jy in hierdie broodjie en in hierdie wyn God se stem hoor. En daarom is dit my gebed, dat jy sal hoor sy stem vanmôre. Vanmôre. Jy moet dit mooi hoor in die teksgedeelte ook. Die nou van hierdie boodskap is uiters belangrik. En dis uiters belangrik in hierdie kerk vanoggend. Nou, vandag as jy sy stem hoor, daar's nie vir uitstel nie. Trouwens, dit is ons probleem. Ons hoor nie, want ons stel uit die stem. Ons draai dit sagter. Ons druk die remote. Ons sit die selfoon af. Ons maak die Bybel toe. Ons kom nie vir nagmaal nie. Want later, die dringendheid hiervan, wil ek jy moet jy hoor. Die Here praat nou met jou. Al is dit met hierdie stemmetjie van my. En op hierdie pogingkie. Maar die Here praat met jou. Ek hoop jy hoor sy stem, dalk in een ou woordjie wat ek sê. Ek bid vanoggend, Here asseblief gee dat dit so sal wees. Want die boodskap wat hy stuur in hierdie teksgedeelte is kardinaal belangrik op die oomblik. Dis dringend noodsaaklik. Ek soek bywoorde om dit sterker te maak, byvoeglike naamwoorde. Vandag op hierdie môre. Nou hoor nou in vers 7. Hoor nou in vers 12. Hier is die woord van die Here. Moenie korttermyn lekkerte. Eintlik moet ek dit anders stel. Die opdrag, hoor jy al klaar sukkel ek om dit te sê. Man, ek gaan dit eenvoudig sê. Julle moet sorg dat die mense om julle in hierdie dorp glo. Dis die boodskap wat daar staan. Moenie dat ongeloof begin gebeur nie. Julle moet mekaar aan die glo hou. Is die boodskap. Julle moet mekaar aan die glo hou. Moenie
moenie in opstand kom nie, moenie die Here op die proef stel nie, sê hy, voordat hy die boodskap gee. Moet nou nie maak, soos die ouens toe hulle daar uit Egipte gekom het, die Israeliete nie, en in opstand kom. Want dis wat gebeur. Jy kyk rondom ons en jy sien hoe mense in opstand kom, teenoor kerk, en teenoor die Here, en teenoor geloof. Die Griekse woord daar is parusmos, om op die proef stel. En weet jy, toe ek nou 'n bietjie gaan lees oor die woord, dit beteken, dat jy stel korttermyn lekkerte voorop. Dis die konteks waarin dit gebruik word, parusmos. Om die Here op die proef te stel, beteken dat jy eintlik maar hierdie korttermyn goedjies is vir jou belangriker. Die opdrag wat die Here jou gee, moenie dit uitstel vir korttermyn lekkerte nie. Ek gaan nou kerk toe gaan as 'n voorbeeld gebruik. Ek kan jou nie dwing om kerk toe te kom nie. Maar my pa, onthou ek, het my altyd wakker gemaak op 'n Sondagmôre om kerk toe te gaan, en dan weet jy, ander dae, ek staan 'n mens maklik op, maar op 'n Sondagoggend as jy met kerk toe gaan, dan wil jy laat slaap. Is dit by julle ook so? Dit voel so, nee. En dan my pa altyd daai versie in Spreuke 6 gesê, nog 'n bietjie slaap, nog 'n bietjie sluimer, so kom die armoede jou tegemoet. My pa het altyd gesê, as ons nog wil slaap, nee. En dit is wat gebeur. Nog 'n bietjie lekkerte, nog 'n bietjie speel, nog 'n bietjie slaap, ek kom bietjie kerk toe nie, nog 'n bietjie die lekkerte geniet van hierdie wêreld, nog 'n bietjie die Here op die proef stel. Want dis wat jy doen. Nog 'n bietjie terugtrek, nog 'n bietjie versigtig wees, voor ek met ander my broer help om te glo. Nog 'n bietjie terugtrek, voordat ek hoor wat die Here sê. Broers en susters, die opdrag vanmôre is in die imperatief. Dit beteken dis 'n bevel. Dis 'n wet. Jy moet dit doen. Dis altyd vir my interessant hoe ons ander wette graag wil nakom en wil hê ander moet dit nakom. Maar die een wat vir ons swaar is, die parusmos ons, stel ons bietjie uit vir die lekkerte. Ons doen net die maklike goedjies. Dis maklik om in die oggend Bybel te lees en te bid en jouself 'n Christen te noem. Dis maklik om kerk toe te kom en net hier te kom sit op 'n Sondag. Maar dit is baie moeiliker om jou broer daar buite, wat jy sien, wegraak van die Here af, om hom terug te bring. En dis die opdrag vir môre. Jou broer se geloof, of die krag van sy geloof, is jou verantwoordelikheid. God sê dit vanmôre vir jou. Help mekaar om te glo. Help mekaar om in die geloof te bly. Moenie dat hierdie ongeloof goed al hoe sterker raak. As ons in ons gemeenskap kyk, dan kry ek 'n beklemming om my hart. En dis nie net in St. Helena Bay so nie, dis oral so. As jy die persentasie mense moet vat wat aktief is met hulle geloof, dan is dit klein. Regtig klein. As ek die nood sien van mense wat hier inkom, dan kry ek 'n beklemming op my hart. Mense wat swaar kry om te glo op die oomblik. Mense wat uit trauma uitkom. Nou vra die Here vir jou,
wat hier woon, en dalk al jare hier woon, die Here wil hê jy moet jou arms oopmaak, en jou broer help glo. Dis die opdrag, en hoor my broers en susters, dis 'n bevel. Hoor my, dis vandag so. Hoor my, asseblief, die Here het jou nodig, hier waar jy woon, nou, mense hier om ons sukkel op hierdie oomblik om te glo. Dalk is dit oor goed wat gebeur het, dalk is dit oor hartseer wat hy het, dalk is dit oor sy finansies wat sukkel, dalk sy gesondheid. Daar's baie goed wat maak dat mense sukkel om te glo. En hoe meer hy sukkel, hoe meer bly hy weg. Hoe meer is hy nie meer betrokke nie. Hoe meer gee God die skuld. Hoe meer verloor hy sy geloof. Die Here roep jou vanoggend. Ek hoop jy hoor dit. Sien om na mekaar se geloof. Spoor mekaar aan. Dis wat ek probeer doen net met daai WhatsAppie. Dis wat ons probeer doen Sondagoggende hier in die kerk. Dis wat jy moet doen daar buitekant. As ek by jou kom, nie net ek nie, maar as jou ouderling of jou diaken of jou buurman by jou kom. Help mekaar om te glo. Al sê jy niks nie, al wys jy net liefde. Doen dit. Doen dit nou. Moenie uitstel. Asseblief. Jy sien, die tyd loop uit. Hierdie teks het so ietsie van 'n onheilspellendheid aan hom, wat jou ontstel. Soos of jy voel, hier kom 'n ding aan. Die tyd loop uit, terwyl daar nog 'n vandag is, sê die Here, moet jy jou broer aanspoor. Terwyl daar nog 'n vandag is, moet jy jou broer help om te glo. Die tyd loop uit. Dis dringend. En jy kan maar net om jy kyk, hoe lyk die wêreld waarin ons glo, waarin ons woon. Jy weet, dat selfs die krag raak op, en die petrol duur. Ons sukkel om te glo. Sien om na mekaar se geloof, broers en susters. Nou het ek die fout gemaak met daai WhatsApp om dit kras te stel. Dit moet nie kras wees nie. Dit moet saggies wees. Ek moet omsien na jou geloof. Jou om die skouer vat. My hand na jou toe uitsteek. En jou ophelp met jou geloof. Ek moet dit doen op 'n manier wat jou nie veroordeel nie. En selfs nou in hierdie preek is ek bang daarvoor dat ek jou veroordeel. Maar jy wat hier sit, is die een wat moet omarm en moet oplig. Jy is die een wat hier sit, die Here het jou hiernatoe gebring om sy woord te gee, dat jy dit hoor. Jy moet na mekaar se geloof omsien, mekaar ophelp in hierdie tyd. Ek het probeer met die preek vanmôre. Maar ek het dit spesiaal eerste gedoen, want ek weet selfs die preek kry dit nie reg nie. Daarom het ek jou aangespoor om na die nagmaal toe te kom, want ek weet dat met die nagmaal spoor God self jou aan. Herinner hy jou
aan jou geloof, en jou geloof ook om ander te help. Hy doen dit, jy kan dit proe met die brood en die wyn, deur sy liggaam wat gebreek is, die kruis waarin hy betaal het, sodat jy kan lewe. Want dis wat jy glo, en dis wat ons verloor, dat die Here ons liefhet. Hard skree daai SMS vir daai kind, op WhatsApp vir die kind. Ek het jou verskriklik baie lief. Die nagmaal skree dit uit, as jy daai stukkie brood eet, en daai wyn drink. Ek het jou verskriklik baie lief, sê die Here. Hy kom lig jou op, sit sy arms om jou, sodat jy dit kan doen vir ander. Jy behoort aan hom, en hy gee dit vir jou. Glo dit. Het jy almal 'n nagmaalglasie en 'n stukkie brood gekry? Is daar iemand wat nie gekry het? Jy nie ene gekry nie. Tannie Elna, die man het nou hier voorgestaan en nou het hy nie 'n stukkie brood en 'n nagmaalglasie gekry. Bring gou genoeg, asseblief. Is daar nog iemand wat nie 'n glasie het, brood en wyn het? Almal gekry? Hoe dit jy nou al oopmaak? Daai nagmaalglasie, daai stukkie brood, vertel van die liggaam van die Here Jesus wat vir jou gebreek is, sodat jy kan lewe tot in ewigheid. Daai stukkie wyn vertel van die bloed van Jesus Christus wat vir jou gevloei het en jou skoon was, sodat jy 'n kind van die Here is, sodat jy weet jy kan lewe tot in ewigheid. Jy behoort aan hom. Dis wat jy glo. En jy wil graag hê dat die een langes jou dit ook glo. Is mos so, nee, maak sodat ek kan sien. Is dit so? Nou kom ek vra jou, vat nou jou nagmaalglasie, dan gee jy dit vir die een aan die linkerkant van jou. Jou 2 glasies, dan gee jy dit aan vir die een aan jou linkerkant. En as jy nie een het, nie soek iemand tog, laat almal het. Maak nie saak as dit chaos veroorsaak, en dis alright. Volgende keer as ons nagmaal het, dan sorg jy dat jy jou broer saambring, wat nie vanmôre hier is, sodat jy vir hom die nagmaalglasie. Het jy nou nie meer 'n glasie nie? Het jy nou ook nie meer 'n glasie nie? Dis Dion se skuld, hy 2. Wie het nou nog nie meer 'n glasie nie? Fanie het nog nie 'n glasie. Dan die ander, dan moet jy bring, nou dat het. Hier so hy net nou 2. En nie verjaar, jy nie vandag. O, ek dink jy het verjaar. Daai en nie tot nog 'n glasie. Oor dit daai en nie wat verjaar, ek het verkeerde en nie. Baie gelukkig. Ek het net gesien en nie verjaar, is al wat ek gesien het. Het jy almal 'n nagmaalglasie gekry? Dit verteenwoordig op die oomblik jou geloof. Daai stukkie brood, daai stukkie wyn. Voordat ons dit nou saam gebruik, kom ons maak eers 'n foto, dan bid ons saam. Here, U kom self en ons hoor U stem. En U kom roep ons vir hierdie wêreld daar buite.
U kom versterk ons geloof deur die nagmaal. Here, gee dat soos wat daai stukkie brood een word met my lyf, en daai stukkie wyn een word met my, dat U sal een word met ons, dat die Gees ons sal volmaak, met 'n vaste geloof, 'n geloof wat ook ander om my insluit en wil insluit. 'n Geloof dat U ons so lief het, dat U alles vir ons gegee het, sodat ons kan lewe. Seën dit nou vir ons asseblief, Here. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Voordat ons die nagmaal gebruik, kom ons sing 'n lied, terwyl jy net so sit. Want ek wil jy moet saam met my dit bid. Sing. Wees stil en weet, ek is die Heer. Ek spreek en bid en golwe bedaar, en ek sal ook jou getrou bewaar. Ons sing daarvan, ons sing al 4 die vers, Tannie Fransie asseblief. Die brood wat ons breek, is die gemeenskap met die liggaam van ons Here Jesus Christus. Neem dit, eet, dink daaraan en glo dat sy liggaam gebreek is tot die volkome versoening van al ons sondes. Die beker van danksegging is die gemeenskap met die bloed van ons Here Jesus Christus. Neem dit, drink, dink daaraan en glo dat sy bloed gestort is tot die volkome versoening van al ons sondes. Kom ons wees net so 'n paar oomblikke stil en dan sê jy vir die Here, dankie. En sê vir hom jy glo. En sê vir hom jy het gehoor vanoggend. As hy sê, broers, julle moet ons toesien
dat daar nooit by een van julle 'n verkeerde gesindheid van ongeloof ontstaan en hy van die lewende God afvallig word. Here, ons wil U naam loof en prys. Want Here, U het vir ons aan die kruis gesterf. En U het vir ons betaal. En U het opgestaan en vir ons die ewige lewe gegee. Dit kos U alles. Dit kos U enigste seun. U bloed, U liggaam, U alles. Geen woorde, Here, kan dit goed maak nie. Daar is geen manier waarop ons woorde U kan bedank nie. Geen manier waarop ons hart kan sing of praat wat aan U die eer kan bring wat U toekom nie. Here, U kom vanoggend met U stem. En U kom vra, Here, dat ons mekaar sal help om dit te bly glo. Ook in hierdie gemeenskap. Gee dat elkeen vanoggend dit sou hoor, Here. En seën ons as ons hier uitgaan. Maak ons dapper om mekaar in die geloof te hou. Ons bid dit, Here, in Jesus se naam. Amen. Kom ons sluit af met lied 514, al 2 verse. Ek weet verseker, Jesus is die Heer. Hy het my sonde uit liefde vergeef, en ek was verlore, maar is gevind. Nou het ek vrede, ek is God se kind. Hy is my leidsman, hy laat my leef, hy is oorwinnaar, hy is die Heer, en uit sy genade en sy liefde en trou, weet ek hoe God sy kinders behou. Kom ons sing al 2 die verse, lied 514 ten slotte.
ontvang die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van sy Gees met ons elkeen wees en bly. Amen.